Welkom by WorksheetCloud Graad 2 Afrikaans. As jy 'n vraag tydens die les het, stuur gerus 'n e-pos met jou vraag na die adres op jou skerm grade2@worksheetcloud.com. Ek sê hom weer grade2@worksheetcloud.com. Hallo Graad 2's. My naam is Juffrou Kari. Kan jy vir my lekker hard daar by jou huis sê, Hallo Juffrou Kari. Van julle ken my al klaar, want jy het gister dalk saam met my wiskunde gedoen, of die dag voor dit saam met my die vrklankie gedoen. Maar as dit jou eerste keer hier is, baie, baie welkom. En vir almal van julle wat weer saam met my is, Ek is so bly om julle te sien en ek is so bly dat julle lekker saam met my gaan leer. Kom ons kyk 'n bietjie na ons les vir vandag. Goed, vandag is Afrikaans huistaal en die datum donderdag 7 Mei 2020. Gewoonlik vra ek vir jou, as vandag donderdag is, wat se dag sal dit môre wees? En jylle is al so goed daarmee, dat ek dink ek gaan dit 'n bietjie moeiliker maak. As vandag 7 of die 7de Mei is, hoeveelste Mei is dit môre? Het jy gesê 8 of 8ste Mei? Baie mooi! As vandag die 7de Mei is, hoeveelste Mei was dit gister? Jy gesê 6de Mei. Baie mooi graad 2. Vandag se les gaan oor meervoude. En aan die einde van die les wil ek hê jy moet kan sê, ek weet wat 'n meervoud is. En ek ken die meervoude van sommige woorde. Nou goed. Ek wonder of jy kan onthou wat beteken meervoud of meervoude. Nou meervoud beteken meer as een. OK? Hierso het ek 'n eend. Net eenetjie op sy eie. En om so op my hand sê, dan kan jy sien. Eend. Maar wanneer ek meer as een het, dat ek twee van hulle, blauwe en 'n oranje. Nou gaan my woord van eend verander na eende, want daar is nou meer as een. Eend, eende. Kom ons kyk na nog eenetjie. Ek het 'n Varkie, net eenetjie. Hy staan nie op sy eie, hy is so alleen. Goed, kan jy dit mooi sien? Vark, daar is een vark op Juffrou Kari se hand. Nou, kom daar sy maatjie by, oranje een, en nog 'n maatjie kom by, die rooi een. Nou is daar meer as een vark op Juffrou Kari se hand. Daar is 3 varke. So meervoud beteken meer as een. Goed. Wat is my meervoud? Kom ons kyk eers na die woord hond. Kyk, hierso lê die hond en slaap op die bank. So wat is die meervoud? Van hond. Weet jy? Kom ons kyk. Kyk hoe baie honde is daar nou. Die meervoud van hond is honde. Wat het verander in die woord? Kon jy sien? Dis reg. Ek het net 'n e aan die einde van die woord gesit. Hond. Honde. Kan jy sê hond, honde?
Baie goed, kom ons kyk na die volgende een. Wat is my meervoud? Kan jy die woord lees? Ek weet jy kan. Boks. Kyk, daar is 'n boks. Kom ons maak 'n sin met boks. Daar is 'n boks onder die trappe. Kan jy dink wat gaan die meervoud wees van boks? So meer as een. Daar moet nog een of nog paar van hulle bykom. Ons kyk. Bokse. Baie bokse. Drie bokse. Wat het gebeur met die woord? Daar het 'n e aan die einde bygekom. Een boks, twee of drie bokse. Boks, bokse. Boks, bokse. Kan jy jou handjies soos myne maak? En ons doen dit saam. Boks, bokse. Baie goed. Ons kyk na die volgende een. Wat is my meervoud? Wat is hierdie woord? Wat is die prentjie? Kerk, baie mooi. Kom ons kyk. Wat is sy meervoud? Kan jy raai voor ek vir jou die antwoord wys? Het jy gesê kerke? Baie mooi. Weer, hoe het die woord verander? Daar het net 'n e agteraan die woord bygekom. Kerk, kerke. Wat is die meervoud van kerk? Kerke. Kan jy saam met my sê? Kom ons gebruik ons hande. Kerk, kerke. Kerk, kerke. Kom ons doen dit vinnig. Sien jy reg? Kerk, kerke. Kerk, kerke. Kerk, kerke. Goed gedoen, graad 2. Kom ons kyk na die volgende een. Julle is sommer baie slim. Wat is my meervoud? Nou, hierdie ene gaan 'n bietjie anders wees. Ek sien 'n blou bus. Wat is die meervoud van bus? Kan jy sê? Busse. Nie net 'n e nie. Hierdie keer het ons 'n s en 'n e. Busse. Busse. Wat is die meervoud van bus? Bus. Se, kom ons gebruik ons hande. Bus, busse. Bus, busse. Julle reg? Bus, busse. Bus, busse. Ooh, julle is te slim. Volgende een. Wat is my meervoud? Baba. So meer as een baba gaan wees. Kan ek 'n e agteraan hierdie woord sit? Nee, kan nie. Kom ons kyk. Een baba, maar twee ba. Bas, nie twee nie, sommer drie. Hierdie keer het my woord net 'n s gekry. As ek 'n e agteraan hierdie woord gesit het, sou dit baie snaaks geklink het, nê? Nee. Een baba, maar drie ba. Bas, baie mooi. Kom ons gebruik ons hande. Baba, babas. Baba, babas. Baba, babas. Baba, babas. Baba, babas. Baba, babas. Kon jy dit sê? As mens dit so vinnig sê, dan raak mense 'n bietjie mekaar. Wat is my meervoud? Seun. Wat sou gebeur as ek 'n e agteraan hierdie woord sit? Seun, seune. Klink dit vir jou reg? Daar is baie seune in my klas. Dit klink nie vir my reg nie. Wat dink jy is die meervoud? Seuns, baie goed. Daar is baie seuns in my klas. En ons hande weer gebruik. Seun, seuns. Seun, seuns. Seun, seuns. Kan ons dit vinnig doen? Seun, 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 seun. Goed, volgende ene. Wat is my meervoud? Meisie. Meisie. Wat dink jy is die meervoud van meisie? Wat dink jy gaan aan die einde van die woord bykom? Kom ons kyk of jy reg was.
my sies. Daar is baie my sies in die parkie of op die speelgrond. Kan ons eers ons hande weer doen. My sie, my sies. My sie, my sies. Doen jy dit saam met my daar by die huis? My sie, my sies. Mooi so graad 2's. Hierdie een is 'n bietjie moeilik, maar ek gaan hom saam met julle doen. Half. Wat is my meervoud? Half. Halves. 'N halve pizza vir jou. 'N halve. Half twee halves maak 'n hele. Twee halves maak 'n hele. Daai woordjie het sommer baie verander. Halves. Wat is my meervoud? Deur. Ek sien een bruin deur. Wat dink jy gaan die meervoud wees van deur? Deure. Wat het met my woord gebeur? Ek het net 'n e aan die einde bygesit. Pragtig graad 2's. Wat is my meervoud? Tomatie. Hou jy van tomatie? Ek hou baie van tomatie. Dit is vir my so lekker. En 'n tomatie is baie gesond. Goed. Wat dink jy gaan die meervoud wees van tomatie? Kom ons kyk. Tomaties. Wat het gebeur met die woord? Ek het 'n s aan die einde bygesit. Baie mooi. Tomaties. Een tomatie, 'n klomp tomaties. Pragtig. Wat is my meervoud? Bos. Daar is 'n pragtige blommebos. Ek sien een bos blomme. Wat dink jy gaan die meervoud wees? Bosse. Pragtig, kyk mooi. Ek het 'n s en 'n e aan die einde van die woord gesit. Bosse. Bos, bosse. Ooh, hier het ons 'n heks. Wat is my meervoud? Een heks, maar twee. Kyk of jy weet. Hekse, pragtig. Wat het ek gebruik aan die einde van my woord? Wat het ek bygesit? Hekse. Een heks, twee hekse. Ag, my moeder, kyk hierdie perd. Wat is my meervoud? Perd. Perd. Kan jy dink wat die meervoud van perd is? Perd. Perde. Wat het gebeur met my woord? Daar het 'n e aan die einde bygekom. Pragtig. Wat is my meervoud? Kind. Ooh, ek wonder of jy dit weet. Ons is 25 kind in my klas. Weet jy wat is die meervoud van kind? Kind, kinders. Baie mooi. Kind, kinders. Daar het sommer 3 letters by gekom. Irs. Wat is my meervoud? Skaap. Een skaap, maar baie. Skape. Skape. Hierdie woordjie het ook baie verander. Een van die a het weggeval en ek het 'n e bygekry. Skape. Een skaap, baie skape. Nou, graad 2's, is dit storietyd. En die rede hoekom dit storietyd is, is omdat jy so goed met jou meervoude gedoen het vandag. Maar ek het vir jou nog 'n verrassing. Kom, ek wys jou. Maak toe jou oë, maak toe jou oë, maak toe jou oë. Ek sal vir jou sê wanneer jy kan kyk. Maak toe, maak toe, maak toe, maak toe. Kyk. En kyk. Hierdie ouetjie se naam is Petrus Padda. Sê hallo Petrus Padda. Petrus Padda is baie skaam. Wat sê jy?
Wat? Nee, Petrus. Ons kan nie dit doen nie. Petrus, ons gaan nou elk ak. Graad 2. Petrus Panna sê, hy wil nou 15 roomhuise gaan koop. Ek dink jy dis baie gesond nie. Nee, ons gaan eerder, Petrus, gaan eerder 'n storie lees. Jy kan hier op my skouers sit. Sit jy lekker? Goed, kom ons lees ons storie. Graad 2, ek wil hê jy moet vir Petrus wys hoe mooi jy kan luister na 'n storie. Is jy gereed? Goed, kom ons kyk. Hierdie storie se naam is Die Dieretuin Veearts. Ja, Petrus, Die Dieretuin Veearts. Wat doen 'n veearts nou weer? 'n Veearts is 'n diere dokter. Daarom net 'n bietjie groter maak. Die dieretuin veearts. George die kameelperd gaan maandag na die veearts. Hy het 'n seer keel. Die veearts gee vir George medisyne en bind 'n serp om sy nek. Ja, Petrus, ons dra serp in die winter, jy's reg. Petrus, maar jy moet nou mooi stil bly en luister. Danksy die veearts het hierdie pasiënt sommer vinnig beter begin voel. Kyk hoe lekker eet hy daar sy blare. Dinsdag besoek Fatima die flamink die veearts. Sy het 'n gebreekte vlerk. Die veearts sit 'n verband om Fatima se vlerk en verbind dit styf teen haar lyf. Wat sê jy? Petrus vra hoekom verbind hy dit teen haar lyf? Hoekom dink jy graad 2 is? Dit is sodat sy haar vlerk nie kan beweeg en verder seer maak nie. Danksy die veearts het hierdie pasiënt sommer vinnig weer beter begin voel. Ag, Fatima lyk baie gelukkig, né? Nee. Cam die verkleermannetjie het die veearts Woensdag besoek. Hy het koors. Sy koppie voel warm. Die veearts sit 'n koel lappie op Cam se kop en gee vir hom genoeg water om te drink. Graad 2 en Petrus, dit is baie belangrik dat ons genoeg water drink elke dag, né? Nee? Goed. Kyk. Danksy die veearts het hierdie pasiënt sommer vinnig begin beter voel. Kyk, daar is Cam terug by sy maat. Erik, die olifant, besoek die veearts die donderdag. Oeh, hy het 'n slegte verkoue. Kyk daar, hy nies en dit spat oral. Fooi tog. Die veearts gee vir Erik 'n groot sakdoek en 'n warm waterbottel. Danksy die veearts het hierdie pasiënt sommer vinnig begin beter voel. Hoe lekker swem hy daar. Ai, sy. Vrydag besoek Torrie die dier die veearts. Sy het 'n doring in haar poot. Kyk daai groot doring. Ouch. Die veearts trek die doring uit Torrie se poot en verbind dit met 'n verband. Ja, Petrus, ek stem saam. Petrus sê Torrie was baie dapper. Danksy die veearts het hierdie pasiënt sommer weer baie vinnig begin beter voel. Ag nee! Sondag sit hy 'n bietjie salf op die kolle en probeer baie rus kry. Wat dink julle is fout met die veearts?
Ja, ek dink jy's reg. Hy het dalk waterpokkies. En toe is hy die volgende dag sommer stukke beter en hy kan weer al die diertjies help. Die einde. Het jy die storie geniet, Petrus? O, ek ook. Ek is mal oor stories oor diere. Dankie maatjies, jy is super awesome. Julle het so mooi geluister vandag en julle meervoude gedoen, motorie geluister. Dankie dat jy hierdie les bygewoon het graad 2. Hierdie les is deur WorksheetCloud aangebied. En na die les is daar vir jou 'n lekker aktiwiteit om te doen oor meervoude. Dit gaan jou help om jou meervoude sommer ekstra goed te ken. Ek sien julle môre. Bye.